Ons gesels vanochtend met Dr. Bobby van der Westhuizen, geneticus bij SA Stamboek, oor die belangrikheid van genomische selectie en teelwaardes in die melkbedrijf. Baie welkom. Baie dankie. Kom ons begin by die begin. Wat beteken genomische selectie? Genomische selectie is basis die terminologie waar dieren geselecteer word en in paringsprogramme opgeneem word waar die genetische code van die dier basis gebruik word in die voorspelling van teelwaardes. Nou goed, wat is genetische teelwaardes en hoe sluit dit nou aan of skakel dit in by genomische selectie? Genetische teelwaardes is basis die oordraagbare genetische komponent van die dier as 'n teeldier, met ander woorde dit wat hy gaan oordra na sy nageslag toe. As ons kyk 'n dier wat moet produseer melkproduksie of kudde gesondheid, dan sit 'n funksie van die omgeving waarbinne hy moet presteer, maar ook die genetiese deel en die teelwaarde wys dan op die genetiese deel waar die omgeving uitgeskakel is. Nou genomiese seleksie vat ons dan dier, vooral bulle, wat baie hoë akkurate teelwaardes het, en ons gaan kyk hoe lyk hulle DNA-kode fisies, en dan kry ons 'n korrelasie of hoe die genetiese kode lyk vir 'n dier wat goed presteer teenoor 'n dier wat minder goed presteer. En dit stel ons nou in staat om wanneer 'n jong diertjie gebore word, sy DNA en sy DNA kode na te kyk en dan 'n voorspelling te kan maak van wat die teelmeriete van daai dier gaan wees as sy 'n teeldier sou word. Nou goed Bobby, hoe vergelyk mens die genetiese potensiaal van 'n dier wat in Suid-Afrika geteel is teenoor die van 'n dier wat in die buiteland geteel is? Op die oomblik dit is, jy kan nie die genetiese teelwaarde van 'n oorsese dier direk vergelyk met 'n Suid-Afrikaanse genetiese teelwaarde nie. Die rede daarvoor is dat die omgewingsinteraksies tussen omgewings en tussen lande verskil grootliks met mekaar, en dan is daar verskille in die genetiese modelle en genetiese komponente wat gebruik word om hierdie teelwaardes te voorspel, en dan is dit op verskillende genetiese vlakke. So wat ons doen is Suid-Afrika is in die bevoorregte posisie waar ons deel is van 32 internasionale lande wat deur ICAR aan Interpol deelneem, wat 'n internasionale genetiese evaluasie is. Hulle is in Uppsala in Swede. So al die lande stuur hulle data soontoe en dan skakel Interpol alle internasionale bulle se teelwaardes om na die land toe waar binne in ons is, en dan kry Suid-Afrika die teelwaardes van internasionale of Amerikaanse of Kanadese bulle of Britse bulle op die Suid-Afrikaanse skaal, wat ons dan met ons koeie kan in paringsprogramme insluit om sodoende die beste genetika uit te haal. En daarom is dit belangrik vir ons om die sogenoemde meisteelwaarde wat vir 'n multiple cross country evaluation staan te gebruik eerder as om 'n genetiese waarde van oorsee hier te gebruik. En die genoom inligting of die genomiese seleksiewaarde bring dan daai addisionele inligting tot die teelwaardes in, wat ons teelwaardes baie meer akkuraat maak, veral op jong diere wat ons nodig het om te kry. Nou goed, net baie vinnig, van die tyd het ons ingehaal. Ek wil net weet, as mens fokus op Suid-Afrika, waar staan ons tans met genomiese seleksie en teelwaarde tegnologie in die melkbedryf? In die melkbedryf is ons baie opgewonde. Ons is deel van 'n projek waar ons probeer om hierdie kode van die bulle wat se teelwaardes hoog akkuraat is te bekom, en sodoende ons eie genomiese seleksie diens in Suid-Afrika op die been te bring. Intussen tyd het SA Stamboek ooreenkoms met die Noord-Amerikaanse genetiese konsortium in Kanada waar hulle die genetiese kode vir ons ontrafel, daai waardes terugstuur. Ons sit dit om deur die Interpol omskakelingsfaktore op Suid-Afrikaanse skaal, en ons inkorporeer dit binne in die Suid-Afrikaanse analise, en ons publiseer dit dan op sadairybulls.com, en die teelers gaan dan na die sadairybulls.com toe waar hulle dan hierdie teelwaardes kan kyk in hulle seleksieprosesse. Sjoe, dis omtrent 'n mondvol. Man, sê baie dankie vir Dr. Bobby van der Westhuizen, geneticus van SA Stamboek. Vir meer inligting besoek plaaspublishing.com, en om jy af te sluit kyk ons na die jongste verwagte pryse van gewasse.